Het dinge, mense, omstandighede jou ook al laat voel soos omgeploegde land wat braak en weerloos lê? Het jy ook al beleef dat dit juis die mense is wat baie naby aan jou is, wat jou ken, wat jou hele wese eintlik in hulle harte dra, wat jou die seerste kan maak? Een so dag wat ek dit beleef het, skryf ek: Here, ek voel omgeploeg. Die sagte kant van my hart lê tussen die omgedolwelde kluite, soos 'n omgekeerde land wat verward en weerloos in die skrille son brand. En ek is bang my oë wys die wegsteekwond. Iewers soek ek skuilings teen die volgende lem wat my kan tref. Maar dan onthou ek dat dit juis 'n omgeploegde land is wat braak lê, wat die saad van nuwe lewe kan ontvang. Ja Here, seer is nooit lekker nie, maar soms is geen verweer juis genade, want dan het ek net een heenkome, U. Here, dis eina om omgestamp, opgetrap en omgewerp te voel. Maar miskien is dit ook 'n goeie plek, want dan is ek gestroop van myself en my eie bravade, sodat U my kan wys hoe groot U is, hoe groot U dade. Dis weerloosheid wat my weer leer om oop te wees vir U, vir die nuwe groei wat U in my wil laat ontkiem. Die groei wat net kan kom uit grond wat week is. O Heilige Heer, wees asseblief by my in my geen verweer. Ek weet, U heilige genesing sal my weer laat floreer. My gebed is dat jy, wanneer die lewe jou omgedolwe het, 'n stuk vrede sal ervaar in die diep wete. Hy is daar. Daarom sal jy, ongeag die skaar, beleef dat hy die een is wat aan jou kant is, geskaar. Kom ons bid. Here Jesus, vandag vind ek troos in U woorde in Lukas 12 vers 32. Hou op om so bang en benoud te wees, my ou klein groepie volgelinge. Julle Vader gee verskriklik baie vir julle om. Weet julle hoe bly dit hom gemaak het om vir julle elkeen 'n plek in sy nuwe wêreld te gee? Daarom sal hy elke dag vir julle sorg. Ek bid jou toe, troos en vrede.